As hy net so, as sy kom nou net hier so in, of is hy nou? Sy, kyk hoe moeilik dit nou. So daar is die radiekie nou in, en wat ek nou verder gekry is van Hirolux'se touch lamps. So hulle werk baie lekker, sit jou batterijkies in die achterkant in, as jy nou druk, dan het jy een liggie in die aand, ek gedink ek kan twee van hierdie liggies, net so om daar so vastskroef, want het er nou lig, om die aand nou te lees ook, en as jy bykie bang is vir die donkerte, dan kan net sy lig aan sit. Sy, kom sommer daar op. Sy, die laaste ding wat nog hier moet gebeur, is natuurlijk die twee speakerkies. So wat ons gedoen het, ons het soms ons draad van die radio af klaargetrek, ons plak hom midde achter in, en dan gaan ons hulle net daar so mooi vastkloof, want ons moet die gaten daar klaar uitgeboor. En die laaste ene, wat natuurlijk moet gebeur, is die kaarse nummerplaat. So hierdie gaan ek op die double-sided type, net mooi daar so vastplak. En dan is die bekie klaar. Al wat hy dan koop, is een matras en beddegoed. So. En dan druk hom net vast. Ja, kom ons kyk of die engine wil start. Die Hirolux, die oulikste ligte. Toe ons nou hierdie bekie bou, dis een racekar lyk, dink ek maar, eindelijk moet Kian so racekar ook in sy kamer heen. En dis waarom 24/7 vir ons een extra punt in getrek het, en vir ons hierdie prachtige racekar hier so gehang het. Het lyk ons nou mooi, man. Mens, ek was nog kinders. Nou, daar had ek my vir julle hierdie week gewys om een lekker bekie vir jou sienkie te maak, daar is in die kamer. Want hou, die voekie kaart te wees, jy kan enig iets anders vir jou dochterkie ook maak. Vinnig aan mekaar, met die lekker plekje om te speel, en een nieuwe lig opgesit, en ek dink Kian sal nie kan wag om hierdie kamer vir hom te geniet nie. Lekker kinderkamer bou. Maar nou is het musiektyd. Pikkewyn.